IAS 16, Property, Plant and Equipment. Latere erkenning, dag-tot-dag versiening, gereelde vervangings. Hierdie dien as 'n opsomming van die totale inhoud van IAS 16. Rekeningkundige hantering behels erkenning, meting en openbaarmaking. Hierdie aanbieding fokus op erkenning en spesifiek latere erkenning. Wat word bedoel met latere erkenning? Dit verwys na kostes aangegaan ten opzichte van 'n bestaande eiendom aandag en toerusting item, nadat hierdie item aanvanklik erken is. Paragraaf 10 sê, elke keer wat kostes ten opzichte van eiendom aandag en toerusting aangegaan word, moet hierdie kostes geëvalueer word teen die erkenningskriteria, ten einde die rekenkundige hantering daarvan te bepaal. Dit behels die evaluering aanvanklik wanneer kostes aangegaan word en ook later wanneer kostes aangegaan word. Hierdie aanbieding fokus op hierdie latere kostes en sluit die volgende transaksies in. Kostes aangegaan vir die dag-tot-dag versiening van eiendom aandag en toerusting. Kostes aangegaan om gedeeltes van die bate gereeld te vervang en kostes aangegaan vir groot inspeksies van hierdie bate. Wat sê paragraaf 12? Under the recognition principle, ons gaan altyd terug na die beginsel in die standpunt. An entity does not recognize in the carrying amount of an item of property, plant and equipment the costs of the day-to-day servicing of the item. Rather, so wat moet jy daarmee doen? These costs are recognized in profit or loss as incurred. Costs of day-to-day servicing are primarily the costs of labor and consumables, and may include the cost of small parts. The purpose of these expenditures is often described as for the repairs and maintenance of the item of PPE. Kom ons som dit op. 'N entiteit het eiendom aandag en toerusting items. Na aanvanklike erkenning gaan dit kostes aan om hierdie eiendom aandag en toerusting items te diens, dag-tot-dag versiening. Hierdie kostes voldoen nie aan die definisie van eiendom aandag en toerusting nie. Die doel van hierdie kostes is om herstel en onderhoud toe te pas op jou eiendom aandag en toerusting. Dit word dus nie gekapitaliseer nie, maar dit word erken as 'n uitgawe, herstel en onderhoud, deur wins of verlies, soos wat dit aangegaan word. Paragraaf 13. Parts of some property, plant and equipment may require replacement at regular intervals. For example, a furnace may require relining after a specified number of hours of use. Or aircraft interiors, such as seats and galleys, may require replacement several times before the life of the airframe. Items of property, plant and equipment may also be acquired to make less frequent recurring replacements, such as replacing the interior walls of a building, or to make a non-recurring replacement. Under the recognition principle, weer, ons gaan terug na die beginsel, an entity recognizes, in the carrying amount, the cost of the replacing part, if the recognition criteria are met. Basiese beginsel. Belangrik. The carrying amount of those parts that are replaced, die ou parte, is derecognized in accordance with the derecognition provisions of the standard. So nou kyk ons na latere erkenning. Ons is nog steeds besig om te besluit wat moet ons met hierdie kostes doen. In die geval waar daar gedeeltes van jou bate vervang word. Twee dinge moet gebeur. Jy moet bepaal of hierdie kostes aan die erkenningskriteria voldoen. As dit aan die erkenningskriteria voldoen, mag jy dit erken.
Maar jy kan nie aanhou bytel en bytel by jou bate nie. Jy kan nie die draabedrag aanhou verhoog nie, want dit beteken nie die bate het nou ekstra toekomstige ekonomiese voordele nie. Dit is net steeds besig om ekonomiese voordele te genereer. So die tweede ding wat moet gebeur is dat jy die draabedrag van die deel wat jy vervang, die ou deel, moet onterken. So jou eerste stap is erken die koste van so 'n vervanging in die draabedrag. Hoekom voldoen dit aan die erkenningskriteria? Hierdie bate is reeds eiendom, aandag en toerusting. Die komponent is reeds deel van jou EAT bedrag. So jy voldoen reeds aan erkenningskriteria, daarom mag jy dit erken. Maar baie belangrik, die tweede stap, jy moet die draabedrag van die vervangde komponent, die ou komponent, onterken ten einde oorstatering te verhoed. Nou, hoe werk hierdie onterkenning? Heel aan die begin van die bespreking oor EAS 16 het ons gesê, komponente vorm die basis van erkenning. So daardie komponente wat 'n korter nutsduur het as die totale bate. Jy gaan 'n aparte berekeningkie hê om daardie draabedrag van daardie komponente bereken. Dan is die onterkenning eenvoudig. Jy weet wat is daardie komponent se draabedrag, met ander woorde sy kosprys en sy opgelope waardevermindering. En jy kan 'n normale onterkenning transaksie deursit. Maar wat gaan jy nou doen as jy dit nie so hanteer het nie? As jy nie dit as 'n aparte komponent dag 1 geïdentifiseer het nie? Jy moet steeds iets onterken. Anders is jy besig om jou bates se draabedrag te oorstateer. Nou, hoe gaan jy dit doen? Jy gaan wat ons noem 'n geagte draabedrag bereken. Jy gaan die koste van die nuwe komponent gebruik asof dit die koste van die ou komponent was. En jy gaan op dit 'n draabedrag bereken wat jy dan kan onterken. Onterkenning, vinnige hersiening van werk, 'n gewone baterealisasie. Hoe werk 'n baterealisasierekening? Jy moet die bate se kosprys onterken, jy moet die bate se opgelope waardevermindering onterken. As jy hierdie bate verkoop het, het jy 'n ooreenstemmende inskrywing in jou bankrekening vir die geld wat jy gekry het, jou opbrengs, en jy het 'n gevolglike wins of verlies. Nou, wanneer ons kyk na die onterkenning van 'n komponent, geld dieselfde beginsel. Daar is slegs een klein verskil. Hierdie komponent is gewoonlik nie meer bruikbaar nie en kan nou nie verkoop word nie. Daarom gaan jy steeds die komponent se kosprys onterken en die komponent se opgelope waardevermindering onterken, maar jy gaan heel waarskynlik nie hierdie bankinskrywing hê nie, want jy het nie die komponent verkoop nie. En gevolglik gaan jy gewoonlik dan opeindig met 'n verlies met onterkenning. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Jy het 'n vliegtuig met 3 hoofkomponente. Die kosprys van die engine is 6 miljoen, die sitplekke is 2 miljoen en die res van die vliegtuig saamgetel is 3 miljoen. Ons kyk na die sitplekke. Die sitplekke word reguit lynig oor 5 jaar afgeskryf wat vir jou 'n jaarlikse waardevermindering gee van R400.000 per jaar. Gestel nou aan die einde van jaar 4 is die sitplekke so verniel dat dit teen 'n totale koste van R5 miljoen vervang moet word. Hoe gaan hierdie joernaalinskrywings lyk? Nou, wat jy moet weet by die vervanging van komponente, daar's 2 dinge wat moet gebeur. Jy moet die ou komponent onterken voordat jy die nuwe komponent erken. Hoe gaan ons dit doen? Eerste ding wat moet gebeur. Onterken die ou komponent. Jy gaan kosprys krediteer, want jy gaan daarvan ontslaa raak 2 miljoen. Jy gaan opgelope waardevermindering debiteer met die 1.6 miljoen, hoe ek dit bereken, 4 jaar se waardevermindering van R400.000 elk, en jy het 'n balanserende verlies met afskrywing deur wins of verlies van R400.000. Sien jy, daar's geen inskrywing na bank nie. Die sitplekke kon nie verkoop word nie. Dan die tweede stap by hierdie transaksies is jy moet nou die nuwe komponent se kosprys erken. En dit is dan 'n debiet na kosprys 5 miljoen en 'n krediet na bank
5 miljoen. As jy beide transaksies deurgesit het, het jy nie die bate oorstateer nie.